geboorte, groepsdruk, onwillekeurigheid, outomaties, ondeurdag, semi-AI gedrewendheid, sommer net oud en sleg. Asseblief man, wat dan nog? Na apartheid syndroom, alles by die deur uitgegooi, alles word bevraagteken, kulturele revolusie, diepe ineenstorting, ontgoocheling van geloof, hoop en liefde, stem uit die woestyn. Bossie profete en profetesse vervang die woord in tale. Hoe ver gaan jy nog val? My volk, hoe ver wil jy jouself nog verneder onder selfopgelegde juk, pla van vloede, droogtes, vure, peste en wat nog, voor jy opstaan uit jou eie vuurse as. Genoeg is genoeg. Watter knie sal eerste buig? Watter gesig eerste opwaarts neig? Watter hart sal opstaan uit die smart? Opruk oor veld en dal, saamneem, verenig, verower, verwesenlik, vestig. Geskryf deur Teerlag, gelees deur Margaret.